Ja, Hi, julle hierdie is die heel laaste stukkie van hierdie hoofstuk en dit is drywing. Nou sou julle sien die definisie. Ek dink julle in graad 9 al met drywing te doen gehad. Drywing se ander naam is ook arbeidstempo en die definisie vir drywing is die tempo waarteeen arbeid verrig word. Nou die woordjie tempo beteken altyd dat daar tyd betrokke is en dan die ehm um, tyd waarin die arbeid verrig word. So jou definisie wat jy daar vir jou formule wat jy uit die definisie kan aflei, is drywing. Hoofletter P is gelyk aan arbeid gedeel deur die verandering in die tyd. So daar is drywing en sy eenheid is wat en arbeid wat ons nou die hele tyd nie nog werk arbeid in joule en dan die tyd in sekondes. Kyk mooi, dit moet in sekondes wees. Baieker jy probeer dit jou vang in gete minute, dan moet jy dit gaan omskakel. Definisie vir um, daai eenheid wat Wat is die drywing as 1 joule arbeid verrig word in 1 sekonde? So 1 wat is dan ook gelyk aan 1 joule per sekonde. Hulle vra dit baie keer in die multikeuse. Dan 'n tweede formule wat jy baie keer ook kan gebruik om drywing uit te werk. Drywing hoofletter P in wat is dan die krag wat verrig word, die krag wat die werk doen, maal met die snelheid van daai voorwerp in meter per sekonde. Eerste voorbeeldjie 'n groot vragskip. Ek gaan nou nie die hele ding lees nie. Daar te kom gou vir jou opgesom somme met die sketsie. Um 'n groot um skeepvraghouer, een van daai houers wat die goeder vervoer oor die see wat dit hier na ons toe um vervoer. 3000 kg word 20 meter opgelig om bo op 'n vragskip geplaas te word. Ek weet ek het dit nou bietjie skuins geteken, maar dit is 'n vertikale beweging. Die tyd wat dit um daar dit neem om daai vrag op te lig is 2,5 minute. So jy moet dadelik sien jy moet dit sekondes toe verander en dan vra hulle vir jou bereken die drywing van die heyskraan as dit 2,5 minute neem om die houer op die dek van daai skip te sit. Nou baie maklik. Drywing is arbeid gedeel deur verandering in tyd. Ja nou, so sien ons het nog nie die arbeid nie maar ons het die hele hoofstuk spandeer om die arbeid uit te werk. So hierdie drywingsommetjies gaan gewoonlik 'n heel laaste nommer vragie wees 5.5 of 5.6 wat hulle vir jou gaan vra bereken die drywing en dan het jy reeds die arbeid uitgewerk. Maar omdat hierdie nou net 'n voorbeeldjie is, gaan jy nou eers die arbeid hier moet uitwerk. En onthou asseblief As daai vrag opgelig word, dit wat die werk doen is gravitasiekragte, steen gravitasiekrag. So die ehm um, arbeid wat jy moet gaan uitwerk is die arbeid verrig deur die gravitasiekrag. So die krag wat jy moet vervang is gravitasiekrag. En gravitasiekrag werk ons uit met m x g, kan hom apart uitwerk, maar hierdie is die maklikste want hy staan so op die memme. So die massa van daai vrag is 3000 kg, gravitasie versnelling 9,8, daai vrag word 20 meter opgetel. Kos zeta en dan kyk nou mooi, die vrag word opgetel so daar's jou verplasingsrigting gravitasiekrag werk af so die hoekie tussen die twee is 180 grade maar jy moet dit nou al weet teen hierdie tyd jy kan dit gaan leer as jy die arbeid verrig deur gravitasiekrag uitwerk is daai hoekie altyd 180 grade en dan kry jy minus 588000 joule daai minus beteken nie rigting nie Dit beteken dat die energienisstelsel daal want dit is steen die verplasing. So daai minus is nie rigting nie want onthou ons in elk geval arbeid is 'n skalaar. 'n Eerste voorbeeldjie gaan oor 'n waterpomp of 'n boorgat wat 'n sekere massa water um uit die boorgat uitgepomp moet word. Hulle is nogal lief om hierdie vragie hier te vra. Onthou ons beginsel bly dieselfde, dit die, die, die storie verander. Nou as mense hierdie 'n um, Water sommetjie lees wat jy 'n boorgat op 'n uh, boorgat pomp opgepomp word, dan dink jy ojee sy jy weet nie wat om hier te doen nie, maar eintlik die beginsel bly dieselfde. Nou kyk gou ek net vir 'n bietjie inligting gee. 'n um, 'n Boorgat is 'n noupyp wat onder in die grond is wat 'n sekere hoeveelheid water onder die grond oppom tot bo op die oppervlak. Nou weet, ek het ek dit vir jou mooi opgesom dis 'n bepaalde massa, so dis waar ons m in ons formule vandaan kom water. So al is dit water, werk ons nog steeds kan dit net sowel 'n houer of 'n baksteen of 'n krat gewees het. Dis nog steeds ons massa. word tot op 'n bepaalde hoogte h in ons formule opgehys. So dan werk ons met ons potensiële energieformule mgh en dan vloei daai water met 'n bepaalde snelheid v. En dan is dit ons vergelyking sodra jy beweging het, is dit mos jou kinetiese energie formule 0.5mv². En onthou nou net bietjie, ietsie wat jy moet kan onthou en kan insien, is dat as dit daai massa en onthou dis nou massa water, dit kan net sowel 'n krat of 'n houer of 'n baksteen wees. Um as dit deur daai pyp opgepomp word, dan is dit die, die wrywing tussen die pomp, ag nee, tussen die pyp en die water en dan gravitasiekrag. So daar's jou twee kragte wat hier betrokke is. Nou kom ons kyk gou. Hulle sê daar word vereis dat 500 kg water, so dis jou massa, per minuut uit 'n 40 meter, so dis jou hoogte, die boorgat gepomp word teen 'n snelheid van 5 meter per sekonde. Bereken die minimum drywing wat die pomp moet besit. So, baie maklik. Daar's ons drywingformule P = W op T. P is drywing. What is T? Of daai um W is ons arbeid en dan die tyd in sekondes. Kyk mooi, hulle gee nie vir ons se tyd nie, maar hulle sê per minuut. So dit is dan in 60 sekondes. Nou moet ons eers die arbeid vir rig gaan uitwerk. Maar nou sodra jy Die werk, die arbeidsstempo moet uitwerk op die drywing van die pomp. Die pomp is die een wat die werk doen en die werk wat hy doen is dan daai wrywing wat hy soos jou nie-konservatiewe krag. So dis die wrywing tussen die water en die pyp wat dan um van die boorgat af tot op die oppervlakkie gaan. So ons gebruik ons arbeid virig deur die nie-konservatiewe krag. En daar sê uit jou kop uit ken, dis die verandering in die kinetiese energie plus die verandering in die potensiële energie. So daardie vir die sketsie geteken wat hier gebeur. Daar's die massa water, so dit kan 'n voorwerp wees, maar dis die massa water 500 kg. Hy word gelig, daai water word opgepomp tot by die oppervlak van die water en is 40 m dat die snelheid waarmee daai watermassa begin is nul wanneer dit lê daaronder en die eindsnelheid daar is dan 5 meter per sekonde. Hulle gee dit vir ons in die sommetjie. Maar nou belangrik hier is, ek weet daar is ons grond. Maar onthou nou met die ander ehm um, nie konservatiewe krag arbeid wat ons gedoen het, het dit ook so gebeur. Ek dink dit was 'n modder 'n klip wat in 'n modderval, poelval in die modder bring daai klip tot stilstand. Onthou, nou verskuif ons grondhalf of ons beginpunt tot daar. Sodat jy dan nou kan sien, daar's jou beginsnelheid en daar's jou eindsnelheid. Hierdie is dan die hoogte waar ons begin, daai is die eindhoogte. Goed, en nou gaan vervang jy dit net alles en dan kry jy die arbeid verlig deur die, die nie-konservatiewe krag, met ander woorde die wrywing, is 200 20200 250 joule vervang dit in jou arbeidsommetjie en daar's die arbeid wat verrig word in wat